In hierdie tyd van die jaar vier mense en gemeentes hier in die noordelike halfrond Harvest Festival. Dit is 'n tyd van dankbaarheid. Kinders bring vrugte en groente na die kerk en na skole toe. Gesinne skenk kos aan mense in nood en ons onthou elke goeie gawe kom van die Here. Die oes herinner ons ons leef nie uit onsself uit nie. Ons leef van genade. Paulus sê in Galasiërs 6 vers 9: Moenie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons die oes insamel as ons nie verslap nie. 'n Oes begin altyd met saad, met 'n klein saadjie. En die saad van geloof is die woord van God. Die Heidelbergse Katekismes herinner jou en my, die prediking en die erediens is die hart van die Christelike lewe. Elke Sondag roep God ons tot rus en daar word die woord gesaai en die Heilige Gees versterk ons geloof en so bring hy lewe, vrede en vrug. Net soos 'n boer voortdurend na sy landerye toe gaan om ondersoek in te stel en sy werkers opdrag gee om na die plante te kyk, so kan ons nie net luister na die woord en dit los nie. Ons moet dit in geloof ontvang, ons moet dit uitleef en ons moet daarvan getuig. Die Reformatie se 5 solas herinner ons. Sola scriptura, die woord alleen, dit is die saad. Sola fidei, geloof alleen, dis die hand wat dit ontvang. Sola gratia, genade alleen, is die grond waarin dit groei. Solus Christus, Christus alleen, is die son wat dit laat lewe. En dan soli Deo gloria natuurlik, aan God alleen die eer, want hy kry alle dank en lof. Wanneer ons so leef uit die woord en in geloof, word ons getuienis 'n lig vir die wêreld. Mense sien die dade van dankbaarheid. Hulle hoor die woorde en die goeie nuus en hulle word na Christus toegewys. Soos die oes ons dankbaar maak vir brood en vrugte, so herinner die erediens ons aan die saad van die woord en die vrug van geloof. 'n Gemeente en gelowiges wat die woord hoor, glo en uitleef, bring altyd 'n ryk oes tot eer van God. Kom ons bid vandag saam die woorde van een van ons wonderlike kerkliedere. U is die lig, die lewe Heer. U is die oes, die vrug, die eer. Ons bring ons dank, ons bring ons lied. U goedheid, Heer, vergeet ons nie. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het saam met my en ek wil jou aanmoedig. Gaan deel hierdie boodskap van lewe en dankbaarheid met elkeen wat dit nodig het. Tot volgende keer. Totsiens.